Goeiemôre vriende, so hier aan die begin van 'n nuwe week. Dis Maandag die 9de Februarie 2026. Mag julle 'n wonderlike week hê, 'n week wat vol moontlikhede is, moontlike uitdagings is, keuses en besluite het wat julle moet neem hierdie week, party baie moeilik, party maklik. Vra ek vir die Here om in hierdie week vir jou te lei en vir jou te help om ook die regte besluite te neem. Dit is hoekom die Heilige Gees by ons is. Hy is die een, vriende, wanneer ons nie selfs nie eens weet om reg te bid nie, is hy die een wat met onuitspreeklike sigtinge vir ons by die Vader intree. Kom ons raak net so vir 'n wyle stil en dan raak ons bewus van die Here en dan sal hy vir ons 'n gebed doen. Vader God, watter ontsettende groot voorreg het ons nie om u Heilige Gees, God die Heilige Gees, by ons te hê nie. Here, soos ons dikwels al vir mekaar gesê, dit is te hoog vir ons begrip om te verstaan, Here, dat u eintlik die hele aarde vul met u teenwoordigheid. Maar Here, die oomblik wanneer ons na die wêreld kyk, na die skepping kyk, dan besef ons, dis absoluut niks vir u nie. Hier's biljoene planete, die aarde een van die kleinste planete. So Here, vir u om die aarde te vul met u teenwoordigheid nadat u die hemel en die aarde geskep het, is absoluut kinderspeletjies. Vir ons menslike verstandjies wat nouliks herkenbaar is in die konteks van die heelal, dit is omtrent nie herkenbaar nie, want die aarde is nouliks bekendbaar as 'n spikkel. Is dit net te groot om te verstaan. En daarom buig ons maar net voor u en kom sê, dankie Here dat u by ons is en dankie dat ons toegang het tot u magtige teenwoordigheid. Dat ons toegang het tot u kennis, tot u wysheid, tot u insig wat u het. Here, en al wat ons moet doen, ons moet vir u vra. Dit is basies soos enige elektriese instrument of 'n ding wat ons gebruik by die huis. As ons hom nie inplak nie, beteken dit niks. Here, en u is die krag. En baie keer moet ons kom bely, probeer ons maar goedjies op ons eie doen. So wanneer ons met die strykyster wil werk, dan besluit ons nee, wat ons gaan hom nie in die kragprop indruk nie. Hy is sommer reg, hy gaan sommer op sy eie stryke. Here, en dan kom ons agter, Vader, daar gebeur net mooi niks. In die oomblik as ons hom insit in die kragbron, gebeur daar iets. Here, en daarom kom ons vanoggend en ons wil vir u kom sê, Here, ons wil ons kom inplak by die kragbron, 'n lewende verhouding met u as die Heilige Gees hier op aarde, Here, want ons wil leef soos u wil hê ons moet leef, en daarom het ons u bystand en u wysheid en u insig en u takt het ons absoluut nodig. Help ons in hierdie week, Here, asseblief. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, ons kom by 'n baie interessante gedeelte nou in 1 Tessalonisense 4, baie keer by 'n begrafnis wat 'n mens nou, die mense eintlik al troos met hierdie gedeelte, né? Waar Paulus kom sê, hy sê, ons wil hê broers dat julle nie onkundig moet wees oor wat met die ontslapenis gaan gebeur. Onthou, ek sal elke keer vir julle sê, onthou nou, hierdie mense het uit 'n heidense konteks, het hulle die Here Jesus kom aanneem as hulle persoonlike verlosser en saligmaker. Nou in die heidense kontekste daai tyd, liewe vriende, weet ek nie, ek kan nou jok as ek vir julle sê hoe werk hulle siening van die hiernamaals, ek weet nie, so ek gaan nou nie daaroor iets probeer bespiegel nie. Maar Paulus kom sê vir hierdie mense, kom dat ek julle net baie duidelik vertel, wat gaan gebeur as julle doodgaan? En dan kom sê hy, en dit is altyd vir so 'n mooi gedeelte, hy sê, wat sal met julle gebeur? Wat sal met die ontslapenis gebeur? Hy sê, as julle nie onkundig is nie, dan sal julle weet, dan sal julle ook anders treur, soos die mense wat geen hoop het nie. Ons glo immers dat Jesus gesterwe, maar ook opgestaan het. Net so glo ons ook dat God saam met Jesus die ontslapenis wat in hom geglo het, na hom toe sal neem. Nee, nou vriende, so Paulus kom sê, julle hoef geensins te twyfel nie. Julle hoef geensins te twyfel nie. Daar is 'n opstanding. Daar is 'n opstanding van die vlees. So julle wat ontslape is, moenie bekommerd wees, julle sal opstaan.
julle sal opstaan. En Paulus, liewe vriende, deel dit dan sê hy, ons glo immers dat Jesus gesterwe, maar ook opgestaan het. Net so glo ons ook dat God saam met Jesus, die ontslapenis wat in hom geglo het, na hom toe sal neem, vriende. En dan sê hy sê, dit sê ons nie vir julle op grond van wat die Here gesê het nie. Ons wat bly lewe tot met die wederkoms van die Here, sal die ontslapenis hoegenaamd nie voorwees nie. Wanneer die bevel gegee word en die stem van die aartsengel en die trompet van God weer klink, sal die Here self uit die hemel neerdaar. Allereers sal die wat in Christus gesterf het in die dood opstaan, daarna sal ons wat nog lewe saam met hulle op die wolke weggevoer word die lug in, die Here tegemoet, en so sal ons altyd by die Here wees. Troos mekaar dan met hierdie woorde, kom sê Paulus. Nou vriende, dit is interessant, net, so as basis ons maar 2 sieninge in die Bybel, hierdie is die een siening wat Paulus hier vir ons gee, en dan is daar ook die siening dat ons onmiddellik by die Here is, die ewige lewe, dat soos Jesus vir daai ou in die kruis gesê het, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. En dat ons vir mekaar kom sê, dit is die 2 lyne maar nog deur al die jare wat geloop het. Maak eintlik nie saak wat se lyn dit is nie, né? As al gaan jy dood, die oomblik as jy dood gaan, jy maak jou oop, sit so slaap. Daar's 8 ure wat ek en jy nie van weet nie. So as jy dood gaan die dag as jy jou oë toegemaak het. As jy weer jou oë oop maak, gaan soos 'n split-sekonde wees, dan is die wederkoms daar. So of jy direk nadat jou liggaam dood is by die Here gewees, en of dit inderdaad so is dat ons wag dat Jesus op die wolke kom maar dit gaan basies dieselfde belewing wees vir my en vir jou, né? En dit is wat Paulus net hierdie mense kom troos oor. Hy kom sê, ja, soos duidelik is daar natuurlik nou weer dwaalleraars wat daar rondgehol het. Dis kom Paulus het sê, wat gesê het, man, as jy doodgaan, gaan jy soos 'n hond dood, that's it, klaar uit en verby, ja, daar bly niks vir jou oor nie. En Paulus kom sê, nee, dit is nie so nie, dat ons is anders. Ons is nie soos mense met geen hoop nie. Ons glo dat Jesus gesterwe en opgestaan het. Ek wil sê Paulus vir jou en vir my ook vandag. My 5 sent vandag. Mag julle God se liefde ervaar, sy genade ervaar en sy teenwoordigheid ervaar.